byvoeglike naamwoorde. Inleiding tot die te lees. Doelwitte van die lees byvoeglike naamwoorde. Teen die einde van die leer moet leerders in staat wees om 1. Byvoeglike naamwoorde te identifiseer in sinne. 2. Tipes byvoeglike naamwoord te onderskei attributief voor die selfstandige naamwoorde en predikatief na werkwoord. Nommer 3. Byvoeglike naamwoorde korrek te gebruik in verskillende posisie binne sinne. 4. Regte spelling en buigingsreëls toepas. Klein, gelukkig. 5. Eie sinne te bou met byvoeglike naamwoorde om hul beskrywende taal te verbeter. Taalstruktuur. 1. Posisie van byvoeglike naamwoorde. Attributief voor die selfstandige naamwoorde. Die mooi blom. Predikatief na die werkwoorde. Die blom is mooi. 2. Vormverandering. Sommige byvoeglike naamwoorde verander van vorm wanneer die voor 'n selfstandige naamwoorde gebruik word. 'n groot hond, die hond is groot. 'n ou man, die man is oud. 3. Woorde wat einding op of k. Wanneer 'n byvoeglike naamwoorde op of k einding voeg 'n i by in attributiewe vorm. 'n vrolike kind, 'n hardwerkende student. 4. Trappe van vergelyking. Stellende trap mooi. Vergrotende trap mooier. Oortreffende trap mooiste. Fase 1 van die te lees bespreking. Die besprekingfase vorm die grondslag van en effektiewe te lees. Hierdie fase fokus op die aktivering van voorkennis, die skep van kontekstuele betekenis en die aanmoediging van leerderdeelname. Die belangrijk dat leerde hul bestaande kennis en ervarings met taalstruktuur, soos byvoeglike naamwoord, aan die begin van die les koppel aan nuwe inhoud. In hierdie fase gebruik die onderwyser strategieë soos vrae en antwoordsessies, klassikale gesprekke en visuele stimuli, soos prente of kort video's, om leerders te betrek. Deur hierdie interaktiewe benadering word die leerder motivering verhoog, wat volgens Jacobs noodsaaklik is vir suksesvolle taalontwikkeling. Doel van die besprekingsfase om leerders
de belangstelling te prikkel en hul aktief aan die lees te laat deelneem. Om voorkennis te aktiveer en leerders se begrip van die tema of taalstruktuur byvoorbeeld byvoeglike naamwoord te verken. Om 'n veilige leeromgewing te skep waar leerders gemaklik voel om hul gedagtes en antwoorde te deel. Voorbeelde van aktiwiteite in die besprekingsfase. Klassikale bespreking oor printe met voorbeelde van byvoeglike naamwoord. Wat sien jy op hierdie print? 'n groot hond, 'n blou motor. Groepbespreking van sinne waar leerders van byvoeglike naamwoorde moet identifiseer en gebruik. Gebruik van vrae soos: watter woord beskryf die voorwerp en wat sê hierdie woord vir ons oor die antwoord. Hierdie aktiwiteit deelname help leerders om die funksie van byvoeglike naamwoorde op 'n natuurlike manier te ontdek, voordat eksplisiteit ontdering plaasvind. Fase 2 van die taallees voorbeelde. In fase 2 van die taallees word die fokus geplaas op die aanbieding van duidelike en relevante voorbeelde van die tekenstaalstruktuur, in hierdie geval byvoeglike naamwoorde. Hierdie fase volg logies na die bespreking en is bedoel om die abstrakte konsepte van tydens fase 1 ontstaan het konkreet en verstaanbaar te maak. Die onderwyser verskaf modelleringsvoorbeelde deur sinne hardop te lees, op die bord te skryf of digitale visuele hulpmiddels te gebruik. Hierdie voorbeelde moet konteksgebonde wees sodat leerders dit maklik kan interpreteer en internaliseer. Volgens Jacob is dit belangrik om verskeie soorte voorbeelde te gee. Eenvoudige en meer komplekse sinne, sowel as visuele en verbale illustrasies, om leerders met verskillende leerstyl te akkommodeer. Doel van die voorbeelde fase. Om die funksie en gebruik van die taalstruktuur byvoeglike naamwoorde in konteks te demonstreer. Om leerders blootstelling aan korrekte taalgebruik te gee. Om 'n model vir eie taalproduksie aan leerders te bied. Voorbeeld van byvoeglike naamwoorde in konteks. 1. Attributief. Die gelukkige kind speel in die tuin. Byvoeglike naamwoorde staan voor die selfstandige naamwoord. Nommer 2. Produktief. Die kind is gelukkig.
byvoeglike naamwoord staan na die werkwoord. Nommer 3. Trappe van vergelyking. Stellende trap, die hond is vinnig. Vergrondende trap, die wind is vinniger vandag. Oortreffende trap, hy is die vinnigste hardloper. Fase 3 van die te lees. Formatiewe assessering. Formatiewe assessering speel 'n sentrale rol in fase 3 van die te lees. Aangesien dit die onderwyser en leerders in staat stel om die leerproses voortdurend te monitor en aan te pas. Hierdie fase fokus nie op punte nie, maar op terugvoer en leerverbetering. Formatiewe assessering behels deelopende en informele aktiwiteit wat integreer met die onderrig, soos groepwerk, kort vraesvrae, klasaktiwiteit en mondeling vrae. Dit help die onderwyser om vas te stel of leerders die taalstruktuur, soos byvoeglike naamwoord, verstaan en korrek kan toepas. Volgens Jacobs verhoog effektiewe formatieve assessering nie net leerder betrokkenheid nie, maar moedig dit ook selfrefleksie en kritiese denke aan. Doelwitte van formatiewe assessering: om leerhindernisse vroegtydig te identifiseer en leerder ondersteuning aan te pas, om tydige en konstruktiewe terugvoer aan leerders te gee, om leerders te taalvaardighede aktief te ontwikkel deur hul betrokkenheid en refleksie te bevorder. Voorbeelde van formatiewe assessering met byvoeglike naamwoorde. Mini-vasvrae. Leerders moet byvoeglike naamwoorde in 'n sinne onderstreep. Interaktiewe speletjies soos Quizlet of Kahoot. Digitale hulpmiddels om taalstruktuur vas te lê. Moedelige vrae. Onderwyser vrae soos: watter woord beskryf dit voorwerp? Klasbesprekings en groepaktiwiteit. Leerders identifiseer en korrigeer foute in sinne. Eenvoudige skryfopdragte. Leerders skryf sinne met selfgekose byvoeglike naamwoorde en gee terugvoer aan mekaar. Hierdie aktiwiteit help onderwysers om onmiddellike insig in leerders se vordering te verkry en bied 'n platform vir leerder-onderwyser
interaksie. Afsluiting van die tallies. Die afsluiting van die tallies dien as 'n samevattende en reflektiewe fase waarin die onderwyser en leerders terugkyk op wat geleer is. Hierdie fase help om die kernhout te versterk en die oorgang na toekomstige leer moontlik te maak. Tydens die afsluiting hersien die onderwyser saam met die leerders die belangrikste punte van die les, soos die gebruik en posisie van byvoeglike naamwoorde en sinne. Leerders kry die geleentheid om hul insig te deel en vry te vra om aspekte van hulle nie verstaan het nie. Die onderwyser gee kortgerigte terugvoer gebaseer op die formatiewe assessering wat as fase 3 uitgevoer is. In die tyd toelaat kan 'n kreatiewe afsluitingsaktiwiteit soos 'n vinnige spelletjie of 'n reflektiewe skryftaak gebruik word om die leerinhoud op 'n positiewe manier af te rond. Die afsluiting help om seker te maak dat leerders in dag se werk verstaan, onthou en in konteks kan plaas. Dit bou 'n brug na die volgende les en dra by tot voortgesette taalontwikkeling.